U word uitgenooi om gebruik te maak van die dienste van Handz On Car Wash in George. Bederf jou motor met 'n Handz On ervaring wat dit weer 'n sprankel gee in die ry. Hulle bied ook 'n 25% afslag vir pensionarisse elke woensdag. U kan hulle besoek by 29 Courtneyweg agter Shell Garage in George of u kan met Morney of Rihanna skakel by 0781838727 of 0742825757. Handz On Car Wash vir 'n Handz On ervaring.